In die nuus vanaand, die dodetal van die reuse brand in die gekaapte gebou in die Johannesburgse middestad styg verder. En 'n trop wilde perde in Servië verkies die wandelpad bo lewe in die stad. Goeienaand en welkom by die nuus in Afrikaans op SABC 2. Die dodetal in die brand wat gister in 'n 5-verdieping woonstelgebou in die Johannesburgse middestad uitgebreek het, het tot 76 gestyg. Intussen het familielede ook begin om hulle ontslape familielede uit te ken. 62 mense is onherkenbaar verbrand. Die minister van Gesondheid, Dr. Joe Phaahla, het intussen oorlewendes wat in 5 hospitale in Gauteng behandel word, besoek. Hy het ook meer inligting oor die omvang van die oorlewendes se beserings verskaf. Thus far, our facilities are coping with the impact of the disaster. It's a very tragic situation. When you have a disaster and you're standing at just almost just under 50% fatality, that's a real disaster. Because in most cases you would find that maybe something happens and maybe there's a 10%, 5% people who died. The majority are being treated, in the hospitals. The nature of the injuries, those are those patients who are still in the hospitals, in the about 5 hospitals here around Johannesburg. It's mainly smoke inhalation. And then of course the bigger portion is broken limbs, including in some cases 2 patients who had broken spine. Die verhoor binne 'n verhoor in die Mandela bedrogsaak waarby senior Oos-Kaapse en Buffalo City amptenare betrokke is in die Bisho Hooggeregshof tot 11 September uitgestel. Die polisiekaptein Malcolm Botha sal dan kruisondervra word. Botha het getuig oor die spoor van digitale bewyse wat die staat in die verhoor wil gebruik. Die regspan van die beskuldigde beweer dat daar moontlik gepeuter is aan die selfoonverslae wat Vodacom aan die staat verskaf het. Die saak hou verband met die beweerde wanbesteding van 10 miljoen rand van die Buffalo City Metro tydens voorbereidings in 2013 vir die gedenkdiens van oud-president Nelson Mandela. Die beskuldigdes in die saak sluit in die voormalige LER vir gesondheid Sindiswa Gomba, die voormalige speaker van die Metro Luleka Simon Nzele en die voormalige Buffalo City burgemeester Zukiswa Nkita. In Guangdong in China is die hoogste tifoonwaarskuwing uitgereik met die aantog van die supertifoon Saola na die land se suidoostelike kus. Tifoon Saola bedreig vervaardigingsaanlegte in die gebied met wind van meer as 200 km/h. Meer as 100,000 mense is uit gevaargebiede verwyder. In Hong Kong is 460 vlugte afgelas wat honderde passasiers by die lughawe gestrand gelaat het. Owerhede het gewaarsku dat die tifoon een van die 5 sterkstes is wat die suidelike provinsie sedert 1994 getref het. In die Amerikaanse hoofstad het 'n federale regter die leier van die verregse Proud Boys groep tot 17 jaar tronkstraf gevonnis. Die Proud Boys het 'n sleutelrol gespeel in die 6 Januarie 2021 aanval op die Kongresgebou. Die aanval was 'n poging om te keer dat president Joe Biden se verkiesingssege bekragtig word. Die leier van die groep, Joseph Biggs, is vroeër skuldig bevind op aanklagte van onder meer sameswering tot aanhitsing. Sy medebeskuldigde en medelid van die groep se leierskap, Zachary Real, is tot 15 jaar tronkstraf gevonnis. Die staat het veel hoër vonnisse van onderskeidelik 30 en 33 jaar gevra. Die nasionale Addo Olifantpark het 'n hupstoot ontvang in sy stryd teen stroopers. 'n Bayhawk vliegtuig ter waarde van 1,2 miljoen rand gaan gebruik word om die wildtuin en sy omgewing uit die lug dop te hou. Hierdie vliegtuig is soortgelyk aan die wat in die Kreurwildtuin gebruik word. 'n wakende oog in die lug wat op kort kennisgewing ingespan kan word. Die vliegtuig kan vir 5 ure lank in die lug bly om die wildtuin se 293.000 hektaar oppervlak dop te hou.
Die vliegtuig is enig in sy soort en wildbewaarders gaan die nodige opleiding ontvang. We'll have rangers who are trained in terms of dog handling, who will be able to trace tracks of illegal people or illegal activities. You've got rangers who are collecting data because apart from poaching, it is important for us to know what we are managing. Die vliegtuig bied toegang tot afgeleë gebiede wat nie gewoonlik per voertuig bereik kan word nie. It's a South African-made aircraft. If you look at the aircraft, the propeller is highly mounted on the aircraft on the front, allowing it for takeoff in rugged terrain, allowing with the propeller not being on the close to the ground, allowing you then to take off on uneven ground. So you don't need a landing strip for it. It takes off and lands in a small space, and it's a 5-hour endurance. Addo bied 'n tuiste vir die groot sewe wat hom 'n teiken maak vir verskeie soorte stropery. Mostly meat poaching, a lot of snares. In some sections, people come in with dogs, hunting with dogs. On the marine side, a whole host, abalone poaching, which is very rife, illegal fish harvesting, bait collection. And then we have criminals making use of the park, making use of the park to hide. Addo wildbewaarders het ook 'n boom geplant ter viering van Boomplantmaand. Kim Daniels, SABC Nuus, Gqeberha. Bly gerus ingeskakel want hierna kyk ons na vordering in die stryd teen weerstandige tuberkulose. En 'n nuwe regeringsorganisasie in die Wes-Kaap voer duisende hongerkinders. Ons gaan voort. Deurbrake word gemaak in die Suid-Afrikaanse Departement van Gesondheid se dekadeslange stryd teen tuberkulose. By die José Pearson TB Hospitaal in Gqeberha het die Departement van Gesondheid 'n nuwe en korter behandelingsstelsel bekendgestel vir mense wat aan weerstandige tuberkulose ly. Minder neeweffekte en 'n korter behandelingstydperk. Die kortstelselbehandeling is nou 9 tot 11 maande vir pasiënte met weerstandige TB teenoor die vorige behandeling wat 2 jaar geneem het. This really has fewer side effects, shorter regimen, more acceptable to our patients, and in cohorts that have used, in groups of patients that have used this regimen, 90% have been cured. Tot dusver was daar 'n suksessyfer van 72% en 90% van pasiënte is reeds genees. We have come a long way to getting to this point where we are now able to offer patients a 6-month regimen with very few pills that they are going to take for just a duration of 6 months. This means that our patients are going to be more likely to adhere to their treatment and hopefully complete successfully their treatment. Een van die pasiënte wat die behandeling ontvang het, is tevrede en vol moed. I'm feeling happy. I feel happy and I'm feeling like very happy. And then other thing that I can say is that everyone is there. We have these symptoms of a TB. I advise one thing to them. They must go to the clinic and get help there. Hierdie behandeling sal volgens beplanning na ander hospitale in die provinsie uitgebrei word. Die behandeling sluit ook berading in oor 'n gesonde leefstyl terwyl jy die medikasie gebruik, insluitend die vermyding van alkohol en dwelms. Outside the Bowl, 'n nie-regeringsorganisasie in die Parel in die Wes-Kaap, het kinders wat honger ly in Suid-Afrika as 'n krisis bestempel. Volgens Statistieke SA is daar in 2021 berig dat meer as 500.000 huishoudings met kinders van 5 jaar of jonger hongerte ervaar het. Outside the Bowl sê sy onlangse fondsinsamelingsveldtog om 1 miljoen maaltye aan kinders in nood te verskaf, het welslaag behaal. Nou wil hy met 'n soortgelyke veldtog meer kinders teen Kersfees bereik. Dit is 'n gesamentlike poging om voedsame kos in klein hongermaagies te kry. Die afgelope 2 maande is geld ingesamel deur 4020 liter emmers kitspap aan individue en maatskappye te verkoop. Die projek sal skenkings aan 200 vroeë ontwikkelingssentrums landwyd doen.
Hierdie emmers kan maaltye vir 10,000 kinders vir 100 dae voorsien. Die nood is massive. Ons skat, daar's omtrent 5 miljoen kinders in Suid-Afrika per dag wat het nie garantie van kos nie. En soos ek vroeër gesê het, dis onaanvaarbaar. Met hoë werkloosheid en armoede in groot dele van die land, sukkel baie gesinne om kos op die tafel te sit. Kinders is veral kwesbaar. Sommige van die begunstigdes sê die skenkings maak dit moontlik om nie net kinders in hul sorg te voed nie, maar ook om arm gesinne binne hul gemeenskappe te help. Ons is baie bevoorreg om deel te wees van die Weiterkids-program en dit help ons kinders verskriklik baie. Hulle is soggens opgewonde om ontbyt te eet, want hulle weet dis paptyd. Die organisasie sê hy wil deur nog so 'n veldtog teen die einde van die jaar nog 1 miljoen maaltye skenk. So ons wil elke jaar wil ons 'n event doen net vir awareness. Dat mense kan sien wat ons doen. So hierdie jaar was ons event die 4000 emmers wat 1 miljoen portions van ons Weiterkids produk is. En soos ek sê, dis om awareness te create in die land, in government, in corporates, in Joe public. Die organisasie hoop om honger onder kinders met 21 liter emmer op 'n slag uit te wis. Vanessa Puna, SABC Nuus, die Parel. Suid-Afrika se eerste vroue belastingombudsman, Yanga Mputa, wil bewustheid skep oor haar kantoor se rol in die hantering van belastingbetalers geskille en klagtes. Met die belastingseisoen op hande het Mputa belastingbetalers aangemoedig om haar kantoor vir beskerming te nader. Mputa is in Julie aangestel en sê haar kantoor wil die belastingseisoen homself vestig as 'n doeltreffende, onafhanklike, onpartydige en regverdige regstellingskanaal vir belastingbetalers. And those Bill of Rights include others like rights of access to information, entitlement to receive quality and timely service from SARS. That is, if Mr. Franz Tomasek is not answering you in time, you are entitled to that. Right to a fair, unbiased and just tax system. Entitlement to paying no more than the current amount of tax due to SARS. Right to dispute or challenge assessments or decision. On the other hand, taxpayers have the following obligations. Duty to work to the best of their ability and competence and to pay taxes imposed by law. Mputa se kantoor probeer 'n balans handhaaf tussen die inkomstediens se magte en belastingbetalers se behoefte aan 'n regverdige toevlug. Akademici by die Universiteit van Johannesburg het die kantoor van die belastingombudsman geloof vir die beklemtoning van belastingbetalers se regte. This is one of the new initiatives actually in tax law, that taxpayers must be made aware that they have got rights, that those rights that are in the Constitution have now been elevated in that particular compendium that they have done. Die kantoor het beklemtoon dat hy onafhanklik en regverdig is in sy interaksie met die SAID. Die belastingombudsman moedig belastingbetalers wat hulp met belastingaangeleenthede nodig het aan om sy webwerf of kantoor te besoek vir gratis dienste. En nou 'n vinnige kykie na vandag se markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag sterker verhandel teen die belangrikste geldeenhede en het meer as 'n halwe persentasiepunt teenoor die Amerikaanse dollar versterk. Die JSE se indeks van alle aandele het gedaal. Die goudprys was teen die sluiting van die JSE hoër en die prys van Brent olie het tot bo $88 per vat gestyg en van dese week byna 5% gestyg. Die winste is ondersteun deur strenger voorraadbeheer van verskeie lande reg oor die wêreld. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember hoofsaaklik gestyg. Witmielies kos R3.770 per ton wat R63 meer is. Koring se prys is R42 laer op R6.119 per ton. Sonneblom kos R9.186 per ton, oftewel R12 meer. En die prys van soja is R9.780 wat R3 hoër is.
Die Springbok rugbyspan is besig met sy laaste voorbereidings vir die Wêreldbeker toernooi in Frankryk. Die span het net meer as 'n week oor voor hy Skotland op die 10de van die maand in sy openingswedstryd in Marseille pak. Die Bokke wil die tweede span word wat die Webb Ellis Trofee met welslae verdedig. Die Springbokke beplan al 4 jaar vir die verdediging van hul titel. Tydens die week in Korsika het hulle soortgelyke toestande beleef as die wat op hulle wag in Suid-Frankryk. Ons probeer soos altyd soveel beheer as wat ons kan beheer. Jy weet, en jy kan net worry oor die goed wat jy kan beheer. So ons werk so hard as wat ons kan. Ons het 'n plan in ons kop wat ons glo vir ons die Wêreldbeker sal wen, maar ons dink nie nou daaraan nie, ons dink net Skotland. Dis net Skotland en ons voorbereiding is so goed as moontlik vir Skotland. Nina sê die span en bestuur is te bewus daarvan dat die Bokke 'n teiken op hulle rug gaan hê by die toernooi. Dit gaan 'n baie tightly contested Wêreldbeker wees. Ek dink daar's 'n klomp spanne wat as jy 'n persent af is op 'n dag, kan jy hierdie wedstryd maklik verloor. So ek dink dit gaan 'n baie taai Wêreldbeker wees. Die Wêreldbeker toernooi skop vandag oor 'n week af met 'n kragmeting tussen Frankryk en Nieu-Seeland. En ten slotte, as 'n mens in die Stolovi bergreeks in die suidweste van Servië reis, kan jy dalk afkom op 'n groep perde wat ongebonde rondloop en op hulle eie oorleef met slegs geringe bystand van 'n plaaslike boer. Die diere is oorspronklik in die Stolovi berg gevestig om voer te bespaar, maar het sedertdien wild geword en ongehinderd aangeteel met tot 50 van hulle wat nou wei net waar hulle wil. Die Stolovi-trop van sowat 40 is die tweede grootste groep willeperde in Servië. 'n Plaaslike boer, ene Slavoljub Nikolic, bederf hulle af en toe met 'n bietjie sout, mielies, wortels of appels. En gedurende die warm somermaande gee hy hulle ook water. Dit gaan goed in die somer. In die winter is dit 'n bietjie moeiliker. Maar hulle weet wat hulle moet doen. Hulle grawe met hulle hoewe vir gras om te eet en kruip weg in klowe en dele wat teen die wind beskut is. Hulle ken die terrein, elke helling en elke hoek. Die perde floreer in hulle omgewing en hulle lewe lank, gewoonlik ongeveer 35 of 36 jaar. Ten spyte van pogings om hulle terug te bring na die beskawing, ontsnap die perde dikwels uit stalle en keer terug na die berg. Dis asof hulle eerder uitdagings soos wolwe, bere, perdediewe en strawwe winter sal trotseer, as om hulle vryheid in te boet. En daarmee groet die Afrikaanse span, geniet die lente naweek, totsiens.